Ons het so 'n rukkie terug 'n reeks gedoen wat sê die top 3. En hierdie reeks het ons gekyk na Petrus en Johannes en Jakobus die disippels wat die naaste aan Jesus was, wat sê hulle. Na nou, 'n gevolg van hierdie reeks moet ons in die boek Jakobus instap en ter, terwyl ek navorsing doen oor Jakobus wie hy was, hy was nie die disippel nie, maar hy was die broer van Jesus en hy was die leier van die eerste Jerusalem gemeente en so voor to, toe begin hy net sy boek, sy lewe, sy alles begin het in my te werk iets van wat as ek Andries in sy kerk kon wees. Kom ek verduidelik vir jou, kom ek gee 'n voorbeeld te grond. As Jakobus die pastoor was of die predikant was of die dominee was van die eerste Jerusalem gemeente, dan was hy die predikant van die grootste kerk, die eerste Jesus Christus Evangeliese Kerk. En hierdie kerk was massive. Dit was 'n makro kerk, né? En toe hierdie dag op Pinkster, 3000 mense het daai dag tot bekering gekom en hulle self laat doop. En en binne die volgende bestek van 'n jaar of 2, 3, toets dit 'n gemeente en 'n korte predikant. En beter gesin, die ander disippels begin rond gaan, hulle verkondig die evangelie oral. Petrus was daar en alles, maar 'n korte vaste predikant vir hierdie gemeente en wie word toegestel? Jakobus, Jesus se broer. So hy is die eerste dominee van die eerste makrogemeente wat oor Jesus gaan. So nou gaan ek hierdie boek telees met heeltemal 'n ander ander oog, ander bril, nê? Nee? En en ek begin nie vra te vra wat as Jakobus my predikant was. Wat sou hy vir my sê? Wat sou hy my leer oor die lewe? Um wat sou hy my leer oor kerk wees? Nou, hierdie boek is geskryf so plus minus 60 jaar na Christus. Met ander woorde, kerk is nou al so 30 jaar oud. So die Jerusalem gemeente bestaan nou al nie 10 jaar nie, nie 20 jaar nie, maar 30 jaar. So dit raak dan nou al 'n paar geslagte. Kinders het al, al groot geword, mense is al gedoop, kinders gekry, getroud en hulle is al begrafnisse gehou en hierdie gemeente bestaan nou al, al 'n rukkie. Ek dink saam met die boek Jakobus moet jy natuurlik die boek Handlinge lees want die twee loop nogal saam. Baie goed wat gebeur het in Handlinge word die heeltyd terugverwys na Jerusalem toe om um, as Paulus op 'n sendingreis gaan, dan kom hy terug hier Jeruselem toe en doen verslag. Paulus samel geld in vir die Jeruselem gemeente. Daar's daar's baie goed wat jy kan ontdek oor die uh Jeruselem gemeente as jy die boek Handelinge lees. Nou, kom ons kyk. Jakobus skryf in Jakobus 1:2:3:4 en 5 skryf hy iets van pasop dat jou godsdiens nie nutteloos raak nie. Pasop dat jy nie jouself kill met die godsdiens wat jy behoef vir nie nou weer ek keer jy moet nou die agtergrond verstaan hierdie gemeente is nou al 20 30 jaar oud so hy begin met hierdie ongelooflike herlewingsdag hy begin met bekering van 3000 mense mense word gedoop welsyn vind plaas kos word uitgedeel huis tot huis word daar gegaan daagliks kom daar mense tot bekering handelinge 4 wys hierdie unbelievable prentjie van die vroeë kerk en en jy dink net handelinge is hierdie boek en dit gaan so great Nou lees jy miskienlik 30 jaar later, skryf Jakobus, daar's mense wat in die kerk sit en hulle verhouding met God of hulle Jesus Christus lewe het 'n godsdiens geword en hierdie godsdiens lewer niks op nie. Hierdie godsdiens is dood. Hierdie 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 godsdiens is nutteloos. Ek wil dadelik ek, ek weet vir julle, ek wil nie hier in die kerk sit en my verhouding met God is nutteloos nie. Ek wil nie 'n Christen wees in Suid-Afrika en my Christendom, my verhouding met God beteken niks nie. Dis waarteenoor hy waarsku. So vir my is dit so, hã? Binne 30 jaar die Annie Brandt Jerusalem gemeente waar kerk begin het nadat Jesus opgevaar het hemel toe, waar Pinksterdag uitgestort is, binne 30 jaar is my godsdienst dood is my godsdiens nutteloos? Nou, hy skryf in Jakobus 1. Skryf hy hieroor en hy, en en hy begin die redes te gee. Hoekom word jou godsdiens dood? En hoe kan jy dit keer? So dis waarna ons gaan kyk hierdie volgende 3-4 weke. Maar kom ons begin. Jakobus 1 vers 21 sê hy: "Daardie boodskap hou julle soos 'n padkaart op die regte pad. En daardie pad sal julle vir altyd by God uitbring. Doen wat God vir jou sê." Daar wag 'n groot verrassing op jou as jy maar net daarna sit en luister en niks daaraan doen nie. Jy dink dalk jy is mooi godsdienstig, maar eintlik is jy besig om jouself lelik te kill. Iemand wat net na God se woord luister sonder om te doen wat dit vra, is soos 'n man wat na nou homself in 'n spieël kyk. Hy sien daar hoe deurmekaar sy hare is. Hy draai dan om en stap weg sonder om sy hare te kam, om hy dit dadelik vergeet hoe deurmekaar sy hare is. Hoe anders is dit nie met iemand wat moeite doen om alles van God se wil te leer nie. Deur na die wil van God te luister, word jy mos vry van al die slegte dinge wat jou lewe so deurmekaar kan krap. As iemand Uh, iemand wat so ernstig in God se wil belangstel en dit wat hy wat hy daar hoor ook gaan doen, het ware geluk en die sin van die lewe ontdek. Wat skryf Jakobus vir sy gemeente? Hy begin en hy sê: "Pasop hoe jy leef. Jy kan 'n godsdienst beoefen en jy gaan 'n groot verrassing kry." Hy sê dit dit gaan 'n skok wees. Jou jou godsdienst het jou self leelik gek. Ha oh, kom aan, ek en jy, ons wil nie so wees nie, hè. Hy sê jy sit en luister na die woorde van God. Maar jy gaan dit nie. En dan gaan daar nou enige verrassing kom en, en en jy gaan geskok wees en jy gaan bedrieg voel omdat jy dit nie gaan doen het nie. Nou, nekoop nou praat jy. Ja. Hy sê in hierdie gemeente van my wat nou al so 30 jaar of wat oud is, Het die baie mense ingekom en baie mense tot bekering gekom. Baie mense wou deel word van hierdie nuwe beweging, hierdie nuwe erlewing, hierdie nuwe buzz in die dorp. Ek het dit al gesien. Ons het dan Alberton beleeft. Ah, uh, nieëntig jaar terug toe Aalerton Lewensentrum begin het, is ek 14 mense in 'n huissel, 40 mense in 'n skoolsaal, honderde mense ewe skielik en toe ewe skielik 1000 mense en toe ewe skielik 4000 en toe 5 en toe 10000 mense en toe nog kerke en kampusse en allerlei ander goed. Ewe skielik op 'n dag gaan sit jy en dink, hoe baie mense sit net en luister. Net hierde woorde. Hoe baie mense is net deel. Oh, ek is in lewensentrum. Ek is deel van daai kerk. Ek is deel van hy nuwe beweging. Ek sien in die ingroep. Ek, ek het nou die dag weer 'n gesprek gehad en iemand sê vir my: "O oh ja, ek was van die eerste groep." Hulle toe ons nog in die skoolsaal was. En ek en ek lag. Ek sê: "Ja, weet jy hoe baie mense sê hulle was deel van die eerste groep. Die eerste groep was net 'n paar mense. Dit was maar net 40 mense. Ek onthou al vierdae wie dit was." So so almal wil deel wees van die beweging, sê sê Jakobus. Maar al wil nie die lewe leef nie. Almal wil nie die prys betaal nie. Almal wil nie gehoorsaam wees nie. Almal wil deel wees. En hy sien dit vir 30 jaar hoe word mense deel van hierdie nuwe beweging van Jesus Christus. En hy sien hoe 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 georganiseerd raak dit. En daar's nog kampusse, en daar's nog takke. En dit is in Efese, en dit is in Korinte, en dit is aan al hierdie plekke in Turkye, en al hierdie plekke breed die kerk uit. En op 'n dag sit hy en kyk na sy gemeente en hy sê Joma, julle kan hom net sit en luister. En en julle doen nie wat hierdie boek vir ons sê nie. En en hy sê julle luister na die boodskap en julle hoor dit oor en oor en dan begin hy hierdie vergelyking tref. Julle is soos 'n man wat in die spieël kyk en sien sy hare is nie gekam nie. Uh, ek staan baie ongenade so op. Jy ook, né? Dan kyk hy sê, "Hey, jenna, dit was 'n rolwe nag. Alles staan in 17000 rigtings." En ek gaan nou eerlik wees met jou en baie keer dan drink ons gou 'n koffie of wat ook al dan spring ek in die kar om vir ek se kinders skool toe met daai hare. En hulle sê my kinders: "Pappa gaan nie seker ver oggend uit klim hy nê." As ek sê: so, "Hoekom nie? Ek klink pragtig." En hulle sê: so, "Nee, sit in die kar, moenie uitklim nie." De, de, hy praat af en hy sê: "Jy sien jou hare is te mekaar, maar jy doen niks daaromtrent nie. Jy gaan net aan met die lewe." En en jy vergeet eintlik hoe jy mekaar se hare en jy klim uit by die skool en mense lag en kyk vir jou en sê jy noem jouself 'n Christen en dis hoe jy leef? En Jakobus sê jy bedrieg jouself. Jy kill jouself. Jy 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 dink jy is so godsdienstig want jy sit baie keer in kerk. Jy luister na preke. Jy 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 ken skrifte in die Bybel. Maar jy doen dit 'n um, Interessante studie wat ek op afgekom het, wat hierdie volgende statistiek sê. 43% van mense wat in kerk sit, 'n Christene is, sê my lewe het verander en verander nog steeds as gevolg van my verhouding met Jesus. 43% sê dit werk. Dit beteken 57% sê dis net 'n godsdienst. Dis net ek sit daar want ek voel skuldig. Mens moet kerk toe gaan nou en dan. 'n mens moet 'n goeie mens wees, 'n Christen wees. Jy moet jouself 'n Christen kan noem. Jy ken Johannes 3:16, so lief het God die wêreld gehad, sy enigste seun gesend. Jy het op Psalm 23 hoor, die Here is my herder. Jy ken 'n paar skrifte. Jy noem jouself 'n Christen. 57% sê, my lewe het nie verander nie. Ek doen dit nie. 57% sê ek het iewers wakker geskrik waar Jakobus wakker skrik en sê, ons bedrieg osself. Ons kill ons self. Ons is nie meer die kerk wat ons 30 jaar terug was, wat brandend was, wat die skrifte leef en doen wat dit sê en heilig leef en al dit goed doen nie. Nee, ons is nou net in 'n godsdienst. Ons is nou net 'n gewoonte. Ons is nou net besig om 'n gewete te sus en te sê ek is okay, okay. So so dis waaroor hy skryf in die hele boek Jakobus. Hy help ons om terug te keer na ware Christendom. Hy help ons om te sê hoe lyk kristendom in die praktyk? Wanneer jy sê jy's 'n volgeling van Jesus, hoe moet jy leef? Nou nou vandag hierso, hy sê jy luister na die boodskap. Jy jy hoor die skrifte. Hy praat tatelik van die Ou Testament, né? Onthou, uh, toe Joggemus 30 jaar na Jesus se hemelfaart was daar nog nie 'n Nuwe Testament nie. Onthou dit, né? Daar was net die briewe van die apostels. Daar was die briewe van Petrus en Johannes, hulle daar was stukkies van die evangelies, oor vertelde stories wat hulle van Jesus vertel het. Daar was Paulus se briewe gewees en daar was daai hele Ou Testament. En hy sê ons lees hierdie goed, ons luister na die goed, ons hoor die boodskap van Jesus. Hy't gesterf vir ons, hy't opgestaan. As mense wat dit fisies gesien het nog in sy gemeente. Dis dis die eerste generation Christene. En hy sê ons hoor dit en ons sien dit en ons praat daaroor. Maar ons leef dit nie. Ons gaan doen dit nie. En kan jy dink so vinnig word mense wat sê die woord wees gout, lauw, so vinnig. Jy jy sal dink as Jesus 30 jaar terug uh 990. Nee, nee, oe, dis 30 jaar terug plus minus 1988, wat ookal. Dis 30 jaar terug. As Jesus 1988 gesterf het, dis nog vars in ons geheue. Onthou jy 911? Dis nog vars in ons geheue. Suid-Afrika, onthou jy apartheid? Dis vars in ons geheue. Onthou jy die verkiesings? Dis vars in ons geheue. 30 jaar terug het Jesus opgevaar hemel toe en al hierdie goed, dis vars in ons geheue en al klaar bedrieg hulle self. Al klaar het hulle koud geword. Al klaar het hulle leng leng geword. Hoe maklik gebeur dit nie met jou nie. Jesus het 2000 jaar terug gesterf. Jesus het 2000 jaar terug opgevang en ons hou vas aan die geloof dat dit gebeur het, maar het is so gou. Dan as ons net in 'n godsdienst, dan doen ons dit nie meer nie. Dan leef ons dit nie meer nie. Dan dan sit ons in kerkbanke en ons luister na preke en ons is deel van 57% van die mense wat sê ek hoor dit en ek luister, maar dit verander nie my lewe nie. Ek wil nie vir jou nie. Ek wil nie dit weet nie. Ek wil nie daai statistiek weet nie. Ek wil 'n lewendige verhouding met God hê. Ek wil my Bybel lees. Hy sê die wat moeite doen en dit ernstig opneem. Ek wil my Bybel bestudeer. Ek wil kerk bestudeer. Ek wil die evangelië, die boeke, ek wil die briewe, ek wil dit bestudeer. Ek wil 'n lewendige verhouding met God hê. Ek wil moeite doen om Bybel te lees. Iemand sê dan nou vir my: "Joe Andreus, ek sukkel om die Bybel lees. In die aand seker moeg, in die oggend staan ek op vir 'n werk en alles. Dis net soveel moeite." Ja, maar jy's reg. Dit moet moeite wees. Dit moet 'n commitment in jou lewe wees om jou verhouding met Jesus lewendig te hou vars te hou. Vol dade te hou, vol aksie te hou. Nie nie net stories nie. Nie net sit in kerk in en banke en raak aan die slaap en nog 'n diens en. My, my pa s'n hele lewe in kerk. Hy sê vir my, soveel keer in kerk, as die predikant die eerste versie lees, dan ken hy al die res van die preek. Want hy het dit al so baie gehoor. Hoeveel van ons is nie presies daarin nie? Ne? Ons het dit al so baie gehoor. Ons het al soveel keer daai skrifte gehoor. Maar hier's die vraag: Leef jy hom? Doen jy, jy? Kan die mense om jou sien, jy het dit, jy leef dit, jy doen dit. Die laaste versie, hy sê as ons daders word van hierdie woorde, nie net sit en luister nie, nie net in kerk se, nie net Bybel lees nie, nie paar skei, as ons daders word van hierdie woorde, sal ons ontdek wat ware geluk is en wat die sin van die lewe is. Dis ietsie soeke van alle mense, geluk. Alles wat ek en jy doen, doen ons omdat ons dink dit gaan ons gelukkig maak. Um, ons koop goed, ons verkoop goed, ons trou met mense, ons kry kinders, ons werk, ons geld, al, alles wat ons doen, doen ons omdat ons net wil gelukkig wees. Hy sê, he lê die geheim van geluk 'n lewendige verhouding met God. Een wat doen wat God hom leer. Een wat nie net sit en luister en kennis opbou nie, maar een wat sit en luister en dade opbou, ervarings opbou stories opbou van waar ons hierdie skrifte geleef en gedoen het. Hy sê, dis nie net die, die sin, dis nie net die, die ware geluk wat hy ontdek nie. Hy ontdek ook die sin van die lewe. Dis die tweede ding waarna alle mense opsoek is. Ek gaan gelukkig wees as ek 'n doel in die lewe het. As ek weet wat is die purpose van alles? Hoekom gebeur goed met my? Hoekom gaan dit weer goed? Wat is die doel van alles? Dis die twee grootste soeke in jou hart, in my hart en ons almal se hart. Is ek wil net gelukkig wees en ek soek die sin van die lewe, die doel van alles waartoe ek gaan. Daakome sê binne 30 jaar het ek gesien. Mense verloor hul geluk, mense verloor hulle sin van die lewe. Wanneer? Wanneer hulle nie meer daders is van die woorde wat Jesus gesê het nie. Wanneer hulle nie meer die boodskap leef nie. Wanneer hulle nie meer gehoorsaam is nie. En hier's die uitdaging. Jy moet 'n dader wees wat jou verhouding met God lewendig hou. Suid-Afrika, ek en jy. O, daar's soveel van ons wat al 20, 30, 40 jaar in kerk is. Kom ons wees eerlik. Ja, Afrikaaner dommes lief vir sy Bybel. Hy's lief vir sy God. Hy's lief vir sy kerk. Ek weet daar's baie mense teruggestap, baie mense het koud geword. Baie mense gaan nie meer vandag kerk toe, maar daar's 'n groot massa Afrikaners wat nog kerk toe gaan en Bybel lees en dit daar is. Hier's die woorde. Moenie jouself flou s Wanneer jou self bedrieg en dink jy's godsdienste omdat jy 'n klomp rituele by die kerk bywoon maar nie die ABC van die evangelie doen nie. Ons gaan sien die ABC wat Jakobus leer is baie wat ons gemeente se ritmes is. Ons gaan sê, o, oh, hy praat oor jou verstand, jy moet jou Bybel lees en bid. Hy praat oor jou siel, jy moet heilig leef. Hy praat oor jou karakter en jou jou jou, jou kraag, jy moet God dien met jou geld en gawes. Hy praat oor naaste liefde, hy praat oor hy praat oor dieselfde ritmes wat ons praat. So hierdie hydag is jou verhouding met God. Iets wat jou gaan kill en flou is, dan is dit nie werklik is nie of is dit iets wat vir jou geluk bring en sin in die lewe bring? maak dit vir jou sin, verander dit jou lewe. Kan mense om jou sien jy leef die verhouding met Jesus prakties. Voordat ons gaan saam bid, ons luister eers na hierdie volgende lied. wat ons al met mense bid wat sê ander eens ek kom my lewe dalk in kerk of ek het al 10 jaar 20 jaar hoe lank ook al 'n verhouding met God wat dalk het Jakobus se punt weet ek wil nie myself flous nie ek wil nie myself kill nie ek sukke lewendige verhouding met God vol dade in gehoorsaamheid kom ons bid saam Hemelse Vader baie dankie vir Jakobus en die predikant wat hy was hoe hy sy gemeente geleer het om daders te wees van die woord, Here, nie net hoorders nie, maar dit te gaan doen, Here. Help my, help elkeen van ons wat hier na luister en sê nuwe nuwe fokus, nuwe nuwe seel in ons binneste. Ons wil doen wat die Bybel sê en gelukkig lewe en sin in die lewe hê. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen.